Die ander dag het iemand in my kar vasgery. En dadelik was daar iemand anders wat na my toe gekom het en gesê het, ek het gesien wat gebeur het. Ek sal vir jou 'n getuie wees. 'n Getuie is iemand wat gesien het hoe iets gebeur het en dan vir ander mense vertel daarvan. Partykeer is 'n getuie daar wanneer iets slegs gebeur het, maar getuies is ook daar wanneer iets goeds gebeur het. Nou in die kerk het daar goeie en slegte dinge gebeur al. Een van die slegte goed wat al gebeur het, was dat Jesus gekruisig is. Maar ons het ook goeie nuus. Die goeie nuus dat Jesus weer opgestaan het uit die dood uit. En daar was mense wat dit gesien het. Soos wat die vrou gesien het hoe iemand in my kar vasry. En hulle het getuies geword. Getuies van hierdie wonderlike ding wat gebeur het. Ek en jy is vandag nog steeds getuies. Ons vertel vir ander mense nie net van dit wat ons gesien het oor karongelukke nie, maar ons vertel mense ook van dit wat ons gesien het in die lewe van ons en ander mense oor God wat opgestaan het en wat ons lewens nuut maak.